Goeiedag luisteraars, mijn naam is Bokser Kotse van Vredenburg in die Westkus. Die zesde aanbieding van mijn getuienis, na mijn bekering, hartbesnijdenis en mijn wandel, die Heilige Geest mij geleid het, als mijn hemelse leven oerste, in Kanaan, in die heiligmakingsproces, wat nu nog bezig is, totdat Jezus komt. Ons het gepraat van zonde, en ons moet kon zonde kennen om te weten dat die vijand ons niet mislei nie, en dat die zonde altijd daar sal wees. Ek sien dit altijd als een boot wat in die water lê. Die water soek altijd inkomkaas. Dis hoekom jy moet altijd kyk of jou boot nie een lekplek het nie. As jy een lekplek het, dan vat jy pik en jy smeer het aan. Ons, as daar dingetje inkom, ons merk dit op, soos in die heiligmakingsproces, dan wend ons die bloed van Jezus aan, om dit te keer, dit weg te neem, zodat so die boot altijd boven water kan blijven. Nou, die Heere het ons getrek met koorde en bande van liefde, hy gebring die duisters in die koninkryk van sy seun van sy liefde, en toe het hy ons harte besny, met die besnijdenis van die hart, in Kolossense 2 vers 11, waar ons die voorbeeld vind in Esegiel 36 vers 26, waar hy die hart van klip ons uithaal en ons hart van vlees gee, dit wil sê, hy die sondige natuur van Romeine 7:20 verwyder hy, en hy gee ons een goddelike natuur van 2 Petrus 1 vers 4. Hy gee ons dan ook een sagte en een teer hart, en hy maak ons hande en arms buigzaam, soos Josef van ouds, om te rank oor die mure soos een jong vruchteboom, en hy stel ons voor aan ons hemelse leer oorste, die Heilige Geest, soos hy gedoen het met Josia en die vlaktes van Jericho in Josia 5 vers 1 tot 14. Want Jezus het gesê, ek gaan op julle plek te berei, maar ek laat julle as wees achter, ek stuur my ander self die parakletos om julle te lei, te leer, alles wat ek julle geleer het en julle te lei. So, dit is wat hy dan doen. Nou, sê ek hier nou, hoe lei ons? In hierdie groeiproces. En dan kom hy en hy sê in 2 Petrus 1 vers 2, ek lei julle deur die woord van God. Want genade en vrede voeg ek aan julle toe, deur die kennis van God te Jezus Christus. Sodat julle kan ontwikkel na een plek van alle rijkdom, van die volle versekerheid van insig, van die verborgenhede van God die Vader van Christus, en wie alle skatte van wysheid en kennis verborgen is. Kolossense. Nou waar ons gepraat het van die reinigingsproces, daar praat hy van die gewete. Nou die gewete is jou hart. En as jou hart gereinig is, want uit die hart het kom die slechte, of kom die goeie na vore. So, daarom in hierdie proces, waar ons gesê het, ons is nie meer sonde bewus nie, maar gerechtigheidsbewus. Dit wil sê, ons, dit wat ons nou infouteer, sien ons dan, soos iets wat God, die Heilige Geest, van bewus maak, wat nie reg is nie. Nou moet ons nou die regte ding doen, om dit dan dadelijk nie te doen nie, rooi lig te flikker, ons sien gevaartekens, en dan sê ons, nee, ons kan nie, want ons gewete is gereinig, ons harte is besny, ons weet wat goed te kwaad is, en ons moet nie dit doen nie, en dit is verkeerd om dit te doen of te dink, want die ou gedagte op troon, die ou gewoontes in die vlees, wat nog daar is in die lede, wat nou onder die leiding van die Heilige Geest, want hy sê, ons wandel nie nou meer na die vlees nie, maar na die Geest. En daarom moet julle alles wat in die lede is, doodmaak. So, as ek dan kyk in Psalm 1, sê ons, hoe hy ons dan leer, in die heiligmakingsproses, die Heilige Geest. Dier die woord, dis hoe ons dan behaag het in die woord van God, dis behaag in die wet van die geestelike lewe,
ons is baie aan die woord van die Gees lewe. Ons dink het dag en nacht, ons bepeins en bespreek het, ons spreek en profiteer, ons filosofeer daarover. Dan gaan ons alles soos haalsnoer, het achtervolg soos slapers opstaan, die stad nie velde waar ons gaan, hang die haalsnoer, die woord van God om ons hals. En is, die Heilige Gees moet ons in twee gesprek betrokken, die Vader en Jezus, maar die Heilige Gees wat ons lei, moet ons betrokken in een twee gesprek, soos, ek kan maar sê nou ook, want ek, ons gebruik die woord. Maar ook daar buiten, waar ons nie kan hard praat nie, of tussen mense is, of ons werk, dan praat hy met ons in gedagtes, dier die woord, en ons praat met hom, die gedagte die woord, so hy is altyd by ons. As hy sê in Psalm 23 vers 3, hy lei ons in die spore van gerechtigheid om sy naams ontwil. En hy sê ek het die pad bevestig, en die pad het ek wel gevalle, want ek werk volgens die blauwdrukplan. Die verlossingsplan, die blauwdrukplan, Romeine 8 vers 29, ek hele verordeneer om gelijkvormig te word in die beeld van my sien, ek sal daarvan nie afwekie, sê die Heer. Want die proces is nodig. Want jy moet onthou wat ek vir jou gesê het, Psalm 34, Romeine 8 vers 28, hoeveel teespoed, probleme of moeilikheid daar ook al kan wees, ek red jou uit dit alles uit, en laat vir jou alles ten goede meewerk. Laat vir jou alles ten goede meewerk, jylle wie my lief het. En dan sê hy, voorts dan op Psalm 37, wat hy dan voorbeeld daarop, geen, Psalm 37, dat ek weer terugkom na Psalm 23 vers 3, hy lei ons in die spoor van gerechtigheid om sy naam te ontwil, en hy lei ons dan op die pad, en hy red ons uit al die probleme en goed wat oor ons pad kom, om het te behoeven te kan bied. Hy leer ons dan aangaande ook die weg wat ons gekies, en hy lei ons in die waarheid, die gordel van ons wapening, die God van ons heil, hy lei ons functioneel te opereer in die wapening van God, hy lei ons die skild van die geloof en die swaard van die woord effectief te gebruik. Ja, uit die aard van die saak is ons hoofd vet met olie, in die hand van Psalm 23 is dit dan die althans in die oud testamentiese voorbeeld wat hy sê soos die olie op die hoofd van Aaron wat afloot op sy baard tot op die som van sy kleren, soos die week van die Heilige Gees, ons loop oor, dis is die strome van levende waters van Psalm 23 wat dit binnenstuit vloei, soos dan die woord van God spreek, een geloof onder leiding van die Heilige Gees en geestelik asemhaal, en hy vir ons skep lewe in ons en rondom ons, soos hy sê van Galilea. Dan sê hy, voorts, dat ons, julle moet weet, hulle wie by julle is, dis die engele, is meer as hulle wat in die wereld is. En hy wie in jou is, is sterker as hulle wat in die wereld is, dit wil sê, Christus in ons, die jou van jou, is sterker as die vijand, wie sy kop hy vermorsel. En dan geef ons een paar voorbeelde van die engele, wat ons bewaar. Die engel van Psalm 34 het die bevel gegee om ons slaan rond, om ons te slaan, soos hy sê in Engels, I've hit you in, you're twice mine, you belong to me, you're untouchable. Engel van Psalm 91 het die bevel gegee om ons te bewaar op alles weer, ons by handen te dra, soos die voet in geen klipsel stampie en waarmee saam gaan. Engel van Psalm 103 het bevel gegee om sy woord te volbring. Sy krachtige helde wat sy woord volbring, gehoorsaam het in die stem van die woord, en sy leerskare wat sy welbehaar doen, as die engele wat werk, en die krachtwerking en die genesings, dit sê die gaves, maar ook die twee getrouwe engele op Psalm 23, goed het te guns wat ons volg al die dae van ons leven, en dan ook die beschermengele wat hy aan ons toegeken het, van ons conceptie af, en ook die engele wat ons bedien en versterk. So, hulle is altyd daar, die engele is altyd daar. Hy sê, I'll carry you in my everlasting arms. Niemand sal jou uit my hand druk nie. Dit is onmoontlik. Julle moet net gehoorsaam wees. Julle moet... Ja, hy sien, die groot ding is dat een mens moet hierdie dinge weet, want die Heere het een patroon waarvolgens hy ons lei. En ons, as hy ons daar leie by die verbondspaaie koninkrijk wees, hy besig
om ons die verbondspaai en koninkrijk weer bekend te maken. Hij leert ons die grondwet van die koninkrijk van God, en hij leert ons om dit te leren kennen, maar ook te bewandelen. En dan sê hy vir ons, hierdie drievoudige vorm, dis baie belangrik, wat hy vir ons sê, in Filippense 3 vers 19, hy sê, as jou gerechtigheid nie meer is, as die skrifgeleerde fariseers is, sal jy die hemel nie sien nie. Hy sê eindelijk hier in vers 9, as jou gerechtigheid uit die wet is, die die werke, sal jy die hemel nie sien nie. En dan sê hy vers 10, maar ek gee jou die gerechtigheid wat dit God is, die geloof in Christus Jesus. As jy dan hierdie gerechtigheid wat dit God is, die geloof in Christus Jesus, dan sal jy Jesus ken in die kracht van sy opstanding. En jy sal onder leiding van die Heilige Geest leven in die kracht van sy opstanding. Maar let wel, in gemeenskap met sy lede, terwyl jy sy doodgelyk vormig word, as hierdie drie dinge nie saamwerk, kan jy nie gebalanceerd groei geestelik nie. Want as jy net in sy kracht lewe, maar nie bereid is om te sterf aan jouself, dat die karaktereigenskappe van God in jou kan ontwikkel na volwassenheid toe, dan is jy nie op die rechte plek, in die rechte ontwikkelingsformaat nie. En dis hoekom het so belangrik is. Ek sê dit weer, baie belangrik. Lewe in die kracht van sy opstanding, die gerechtigheid wat hy gegee het, een gemeenskap met sy lede, die wens jy doodgelykvormig word. Dus soos Paulus sê, vir my is die sterwe wins en die lewe Christus, daarom roem ek in die kruis, daarom sterf ek dageliks, daarom neem ek dageliks my kruis op, ek verloon myself en ek volg om. Dit is die pad van heiligmaking, wat ons nie van kan afwijk, waar die Heilige Geest ons in lei nie, in hierdie proces, wat ons het. Dankie dat jy geluister het, luisteraars. Ons sien mekaar weer. Tot weersiens.